Hallo vriende, het jy al jouself bevind iets doen? Soos bijvoorbeeld jy bestuur een motor en jy kom by jou plek aan wat jy, waarnaartoe jy ry, maar jou gedagtes was by heel iets anders, dat jy nie geconcentreer het hoe jy daar uitgekom het en wanneer jy jouself kry en jy besef, jy het by jou bestemming aangekom. Maar alles het outomaties gebeur en jy skrik half, want jy was nie by op die pad toe jy bestuur het, maar dit was so outomaties gebeur, of jy is in die huis en jy doen goed outomaties en as jy jouself weer bevind, is jy goed gedoen, maar jou gedagtes was net nie by toe jy dit gedoen het nie. En so gebeur baie goed in ons lewens wat outomaties is, waar ons mens wees, nie by betrokke is nie, want ons is so vol van baie goed, dat ons gedagtes en ons lewens verdeel is, en baie keer benader ons die lewe ook so outomaties. Ons is so in 'n outomatiese rat, dat alles maar net moet gebeur, en ons mis die geleenthede, wat oor ons pad kom, want ons is so vol van om dinge te doen, net om te oorleef, om dinge betuis klaar te kry, en so kan ek aangaan. Maar allemaal van ons soek na die wil van God. Ons allemaal van ons wil so graag het, dat Godse wil in ons levens moet gestalte neem, en eerste prioriteit moet kry. Maar baie keer mis ons Godse wil, as gevolg van die outomatiese leefwyse wat ons leef. Hoor wat sê Paulus hier, hoor wat sê Spreuke, skrywer Salomo, wat hier so skryf, nie Paulus nie hoor, en hy sê, in Spreuke 3 vers 6, vra na die wil van God, en alles wat jy doen, hy sal die regte pad vir jou wys. Vra na die wil van God, sê hy, en alles wat jy doen, en hy sal vir die regte pad wees. En jy sien, baie keer, as gevolg van ons leefstyl, ons leefwyse, hoe ons lewe, in die gejaagdheid van die lewe, in die outomatiese leefwyse, want ons is baie keer so moeg, ons is baie keer so laai, ons is baie keer so vol, ons program is so vol, dat ons alles outomaties doen, net om het te doen en klaar te kry, dat ons die geleenthede wat God in ons leven skep, mis. Daar is soveel geleenthede wat God in ons leven skep, wat sy wil is, wat ons werkelijk waar een impak kan maak in sy koninkryk, wat ons werkelijk waar iets vir God doen, maar ons mis dit, as gevolg van die outomatiese rat waarin ons ons self bevind. Of baie keer, wil ons, dink ons, dat die wil van God, groot drome en verwagtings is. Ons hinker na hierdie groot droom en verwagting, en omdat ons fokus daarop het, en is nie verkeerd nie, mis ons al die klein dingetjies, wat daarna toe lei, wat ook Godse wil is. Daar op die klein dingetjie, wat jy kan doen, om iemand se lewe te verryk, te verander. Jy weet dat jy dalk net vir 'n oomblik sal stilstaan, tot stilstand kom, en aandag gee, aan jou medemens, iemand wat dalk, op die oomblik, 'n goddelike inspraak in sy lewe het, en jy is dalk daai antwoord, jy is dalk daai instrument, wat God kan gebruik, maar jy is so in 'n outomatiese rat, dat jy dit mis. Maar ons allemaal wil God se wil hê, en ons dink dat, hierdie groot magtige goed, in ons lewens moet gebeur, wat dan wys, wat is God se wil. Jy weet, ek het al hierdie story 'n paar keer in die kerk vertel, van 'n sendeling wat
in een land was, waar, en dit is een waar story, waar hy nie God se naam kon verkondig en die evangelie verkondig nie. En so het hy probeer en vir jare het hy dit geleef, maar geen impak gemaak in sy eie oor nie. Hy het so een of twee mense kon hy bereik en toe gooi hy tou op. En hy sy hele lewe val uit mekaar uit en hy sit een dag in 'n bar en dink. En terwyl hy al sit en homself jammer kry, vra die barman vir my, wat is jou story? En hy vertel vir hom wat hy doen, gedoen het en hoe hy hierdie persoon wat hy nou kan onthou, 'n impak gemaak het. En die barman sê vir hom, maar meneer, weet jy nie, dat daardie persoon, wie jy nou noem, is 'n suksesvolle evangelis wat duisende mense bereik. So baie keer wil ons hierdie groot story doen, maar dan mis ons die klein dingetjie wat eintlik 'n groter impak in God se koninkryk kan veroorsaak. En ek wil vandag jou aanmoedig om, soos wat hierdie Spreuke sê, in alles God se wil soek. Selfs die klein dingetjies wat jy dink onbenullig is. Wat ag, dis 'n outomatiese ding wat net gebeur in die lewe. Daai klein dingetjie is dalk die ding wat 'n groot omskakeling kan veroorsaak in jou gemeenskap, in iemand se lewe, in jou werk waar jy beweeg, jou familie. En so kan ek aangaan. Dis wat ek jou aanmoedig vandag. Ten spyte van alles, ten spyte van die druk van die lewe, ten spyte van die gejaag, ten spyte van al die verwagtinge wat van ons verwag word, wil jy nie teenwoordig wees in jou storie en leef God se wil daar waar jy is nie. Alles is ook klein. Miskien net 'n smile vir iemand wat dalk op pad is om sy eie lewe te neem. En daai smile is dalk die antwoord wat hom stuit of haar stuit in sy spore en haar spore om nie selfmoord te pleeg nie. Mag ons so ingestel wees om God se wil te doen ten alle tye, by alle plekke, by alle geleenthede. Selfs hoe gering, dit mag wees. Mag ons dit doen. Kom ons bid saam. Here, baie dankie dat ons vandag hierdie geleentheid aan U kan opdra. Waar ons vandag sê, Here, ons wil graag U wil doen. Ons wil graag in diens wees van U. Maar nie net vir die groot goed nie, maar vir alle tye daaglikse dingetjies in ons lewens. Bid ek vandag, Here, dat U ons sal help om so 'n lewe te leef. En ek dank U daarvoor in Jesus naam.